Wat 'n voorreg om volgende hier by julle te kuier. Ek weet nie waaroor het ek die meeste gestres nie, oor die preek of oor Henny se voorstelling. Maar nou dat dit afgehandel is, voel ek sommer 10 keer beter. Dis 'n voorreg om hier te wees. Dis vir my so lekker om te weet, in dieselfde dorp stap 'n ou 'n goeie pad met 'n ander gemeente. Ons ken oom Andrei en tannie Betsy nou al so lank, en ons het so goeie verhouding met hulle, en Rudy en Christa en Liserie. En Henny, ons het 'n goeie verhouding met Henny ook. Die fout wat Henny altyd maak is, hy moet altyd onthou wie die laaste keer die mic. So, maar dit is 'n baie groot voorreg. Ek het iets op my hart. Ek en hom Andrei het 'n bietjie in die week koffie gedrink. Hy was daar by my gewees en toe is 'n bietjie gepraat oor waar Ermelo Oos is, wat die tema van die jaar by julle is en waaroor hy die laaste tyd gepreek het, en ons het so 'n bietjie onder mekaar gepraat en ons het toe besluit oor 'n tema en hy het gevra, kan ek hieroor praat? En hy het gedink, is 'n goeie idee en ons het saam gestem. So ek gaan 'n bietjie praat vanoggend oor God soek 'n rein hart. En rondom die hart, ons tema vir die jaar behels hierdie, en ek het 'n bietjie gepraat, ons tema vir die jaar is Matteus 5 vers 8, wat praat van, geseënd is hy wat rein van hart is, want hy sal die hand van God sien. En toe ek nou ons het in die begin van die jaar het ek daaroor gepraat, maar ek het visie gedeel, so vanoggend wil ek 'n bietjie anders daaroor praat, en dit wat die Here op my hart gesit het. So as jy jou Bybel by jou het, is ongelukkig nie op die bord vanoggend nie, maar kan jy saam met my blaai na Matteus 5 vers 3 tot 9. Matteus 5 vers 3 tot 9. Ek wil volgende bietjie praat oor die hart. Ek wil bietjie praat oor Josef en waartoe hy gegaan het en wat hy ervaar het toe sy broers hom verkoop het. En dan wil ek praat oor verskillende areas oor hoe kan ek en jy seker maak dat ons 'n rein hart voor God het. Matteus 5 vers 3 tot 9 sê die volgende: geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Kan ons net vir 'n oomblik stil staan by hierdie mooi woorde? Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Ons vra altyd, hoe gaan dit met jou? Nee, baie geseënd, maar ek en jy moet onsself afvra, hoe afhanklik is ons van God af in elke area van ons lewe? Want jy sien, in party areas gaan dit beter as in ander areas, en gewoonlik in die area wat jy so 'n bietjie sukkel, is jy meer afhanklik van God. En in die areas wat jy goed in is ons dalk minder afhanklik van wie God is. En God sê nie dit, God sê in elke liewe area moet ons afhanklik van hom maar wees. En as die fokus hy is, dan is ons geseënd. Is dit nie so nie? Die volgende deel sê, geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseënd is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. En hier kom die mooi deel vir vanoggend se tema is, geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Ek het, terwyl ek voorberei, toe besef ek net, daar is 'n groot verskil tussen 'n mooi hart en 'n rein hart. God soek nie 'n mooi hart nie, God soek 'n rein hart. Hoekom sê ek dit? Want ons mense wat nie eens aan God glo nie, wat 'n mooi hart het. Ek sê altyd, God maak nie slegte mense nie. Daar is nie so iets so slegte mense op hierdie aarde nie. Kan ek iets in jou hart kom vrymaak vanoggend, 'n ding wat ek lank vasgemaak het in my hart. Daar is nie iets so slegte mense nie, daar is so iets soos gebroke mense. 'n Mense funksioneer uit hulle gebrokenheid uit, dan lyk hulle sleg. Kan ons vir 'n oomblik daar stil staan? As jy so na mense kyk, kyk ons anders na mense. En uit gebrokenheid, uit skuldgevoel, uit die duiwel wat sê, sien jy sleg, sien jy het nie dit gehad, jy het so groot geword. Van kleins af om te leer steel, van kleins af geleer om dit te doen, weet nie van anderste nie, weet nie van hoe lyk 'n rein hart nie. En ons verskillende fases van hoe ons by 'n rein hart uitkom, van gebrokenheid, van skuldgevoel, van verwerping. Ons gaan 'n bietjie oor Josef praat, oor die verwerping wat hy ervaar het, en nog steeds hy wat 'n rein hart gehad het, en as gevolg van dit, op die ou einde dit wat hy alles ontvang het. Daar is so mooi Afrikaanse kultuur in ons lewe, en my pa was baie streng rondom dit gewees, en ek dink elke ouer oom wat bietjie grys hare het, ek besef ek is een van hulle, ek het ook bietjie grys hare, het ons kinders geleer, my pa het altyd geleer, skree oom se hand, kyk hom in die oë,
Ek sien daar's 'n paar ooms wat my smile. Maar dis 'n mooi Afrikaanse kultuur wat ons het, en ek hou so baie van daai kultuur. Ons skree ooms aan, kyk hom in die oë. En baie van die jong mense vandag, as jy by die skool is, groet so. En dan kry jy daai seuns wat so hard druk en kyk in die oë. En die rede hoekom ek hierdie voorbeeld gebruik is, want ons soek baie keer God se hand, maar nie sy aangesig nie. En ek is skuldig tot dit. Baie keer in my lewe is ons so, Here asseblief, seën hierdie, seën hierdie, seën hierdie. Maar ons is nie bereid om eers sy aangesig, sy gesig te soek, voordat ons sy hand soek nie. En toe ek aan die voorbeeld dink, dis vir my so mooi, want iemand se karakter lê nie in sy hand nie, dit lê in sy gesig. God se karakter is nie wat hy ons vir ons kan gee en doen nie, maar in sy gesig, in sy heiligheid, en wie hy is. En baie keer vergeet ons daai plek, daai stilte tyd, wat in Matteus wat skryf, Matteus skryf en sê, maak die deur toe, gaan soek sy aangesig, en omdat ons sy aangesig soek, en meer rein van hart word, meer opreg, waar hy goed uitsorteer, waar hy goed herstel in ons lewe, ontvang ons en sien ons meer sy seën. Is dit nie so nie? So wat beteken rein? Ek het neergeskryf, die Griekse woord vir rein beteken katharos. Dit beteken suiwer, skoon, hoor hoe mooi is die volgende woord, onbesmet. Miskien moet ek met myself vra toe ek hierdie voorberei, kan ek sê, al is ek 'n pastoor, al lei ek 'n gemeente, kan ek sê dat ek opreg suiwer van hart is. Ek moet elke dag my eie hart ondersoek. En dit moet nie 'n swaar ding wees nie. Ons gaan nou 'n mooi skrif lees in Romeine wat praat van die Here wat sê sy hart is goed vir bekering. Wat hy daarvan praat. Is dat as ek my hart ondersoek, moet dit nie voel soos, ek moet nou seker maak ek. Nee. Dit is om in stilte te net, Here kom ondersoek my hart. Waar moet ek regmaak? Waar moet ek verbeter? Sodat ek die volheid van wie hy is kan ervaar in my hart. Sodat ek rein van hart kan wees. So dit beteken suiwer, skoon, onbesmet, en dan sê dit vry van vuilheid of korrupsie. Ek het te doen met baie besigheidsouens in die dorp wat praat, en mense wat mekaar indoen van ander dorpe, mense wat mekaar geld skuld, en ons lewe in 'n snaakse tyd, waar mense sukkel om mekaar te betaal, en mense mekaar indoen, mekaar niks gun nie. Ek het laasweek gepraat, en ek het gepreek oor die goedheid van die Here, en toe sê ek, dis vir my altyd interessant, en toe sê ek het in die kerk, en toe raak het stil in die kerk, toe sê ek, dis vir my so mooi ding as mense sê, moes hy nou weer vir sy vrou 'n radio koop? Maar jy kon 'n speld oorval. Waar kry hy die geld? Dis nou onnodig. Hy mors geld. Weet jy wat 'n mooi ding? As jy na daai persoon toe kan gaan sê, "Jesus, baie geluk met jou nuwe radio." Ek sê dit want dit is algemeen in die dorp. Hulle het nou weer dit gekoop. Vir wat? Dis geldmors. Dis hulle geld. Kan ek en jy op 'n plek kom waar so alle mense geluk wens? Waar ek en jy vir alle mense voorspoed kan toewens. Dis rein van hart. Weet jy hoekom? Want dit is presies God se hart vir my en jou. Sy hart is dat dit goed gaan met my en jou. En vir die persoon langs aan jou. En ons is so bewus om die hele tyd te kyk en sê, hy het nou weer, en sy het nou weer. In plaas van te sê, baie geluk, ek is so bly vir julle. So bly om te sien die Here seën julle. 'n Rein hart beteken 'n innerlike mens wat suiwer is in motiewe, gedagtes en begeertes, vry van sondige begeertes, selfs in denke en emosies. Dit is maklik om een ding te sê en 'n ander ding te doen. Ek het 'n paar punte wat ek met jou wil deurgaan. As jy dit wil neerskryf, is jy baie welkom. Ek het baie skrif wat ek wil deel vanoggend. Ek is so lief vir die woord en ek hou daarvan om alles uit die woord uit te preek. So my eerste punt vir vanoggend as jy wil neerskryf is: 'n rein hart bring vreugde en vrede. As jy volgens hier sit en sê, Antonie praat oor 'n rein hart, hoe lyk 'n rein hart? Ek sê altyd vir mense, as jy God dien, moet jy vir jouself kan sê, hoekom dien ek God? Kan ons gaan back to basics, 101, ekskuus vir die Engels. Hoekom dien jy die Here? Baie mense sê ek dien die Here want my ouers het my geleer. Ek het in 'n kerk groot geword. Ek het goeie ouers gehad, of nog steeds, 'n ma. 'n paar se jaar terug weg, maar ek het 'n goeie pa gehad wat baie erg was oor kerk. Baie erg was oor die woord, baie erg was aan tafel sit en Bybel lees en saam eet as 'n familie. My pa was baie streng rondom dit gewees. So ons het dit groot geword en toe ek 12 jaar oud is, toe moes ek vir myself besef, maar hoekom dien ek Here? Jy kan nie die Here dien
op grond van iemand anders se oortuiging nie. Ek moet verder vat. Ek kan nie rein van hart wees op grond van iemand anders se sin nie. Ek kan nie copy en paste nie. Dit is 'n verhouding wat ek met God moet hê, wat maak dat ek sê, dis hoekom ek God dien, as gevolg van hierdie redes. Amen. So Jesus skrif wat ek wil lees onder die onderwerp, 'n rein hart bring vreugde en vrede. As jy saam met my wil blaai na Psalm 51 vers 8 tot 12, Psalm 51 vers 8 tot 12. Hoe mooi sê hierdie skrif, het sê, maar u verwag opregtheid. Kan ons dit so ver lees? Dis God se hart. Wat verwag God van my en jou? Om perfek te wees? Nee. Die eerste ding wat God verwag is, hy sê, God verwag opregtheid. Diep in 'n mens se hart. Laat ek dan diep in my binneste weet hoe u wil dat ek moet lewe. Neem tog my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my, dat ek witter as sneeu kan wees. Laat my weer blydskap en vreugde belewe. U het my verbrysel. Laat my weer jubel. Moet tog nie ag slaan op my sondes nie. Wis al my skuld uit. Hoor mooi skryf Dawid, skep vir my 'n rein hart, o God. Vernuwe my gees en maak my standvastig. Ek wil graag hierdie skrif opbreek in 'n paar punte rondom hierdie skrif. Die eerste ding wat hy sê is, God het 'n verwagting dat ons rein van hart sal wees. Is dit nie ongelooflik om te dink dat ons verwag so baie partykeer van ons kinders, en van onsself, en van jou vrou, en van jou man. Daar's 'n verwagting hoe 'n huisgesin moet lyk en optree. En al wat God sê, ek soek net 'n rein van hart. Hy noem niks anders te nie. Weet jy hoekom? Want as jy rein van hart is, sal jy regtig goed doen. As ons tyd met God spandeer en ons harte is uitgesorteer, dan sal ons die regte goeders doen wat hy van ons verwag. Die tweede een uit hierdie skrif uit, 'n rein hart kom nie uit gemak nie, maar uit oorgawe. Jy sien, ons wil partykeer besigheid met God doen om te sê, okay Here, maar ek verstaan, ek wil nie so optree, maar dit gaan nou taf met my. Ek gaan deur hierdie goeders. Ek ervaar verwerping. Ek het iemand aan die dood afverstaan. Dit het gebeur. Ek is ongelukkig. En God sê, ek verstaan, my hart is seer saam met jou. Hy soek 'n rein hart. Maak nie saak waartoe jy gaan nie. Nie wanneer ons in gemak is, wil ons 'n rein hart hê. Hy sê in oorgawe, man, met ander woorde wanneer ons oorgee. En die probleem is ons wil soveel goed vashou. Ek het een keer 'n preek gedoen en ek het dan voor in die verhoog gestaan met klomp balle in my hand. En ek sê ons staan so in bid. Vol probleme, vol onsekerheid, moeilikheid. Dalk gaan dit goed in die besigheid hier. Dalk gaan dit nie goed in die gesin nie. Dalk het jy dit verloor, dalk het dit gebeur. En ons bid met soveel goed in ons hande en al wat die Here van ons verwag. En ek laat val hy balle so op die grond. En as we so 'n paar sekondes so 'n stilte in die kerk. En al wat God wil is, laat gaan net, sodat jy vrede in jou hart kan kry, sodat jy nie kan gesien word as 'n slegte mens wat eintlik net gebroken is nie. Maak dit sin volgend? 'n Rein hart bring vreugde en vrede. Hoe meer tyd ek met God spandeer, ek het een keer gepraat, toe sê ek, kan ek en jy as 'n Christen by 'n plek kom, waar as iemand jou vrou gaan en dan sê, dit gaan baie taf, maar ek is so gelukkig. God kom doen alles wat bo ons verstand is. Hoe is dit moontlik dat ek en jy kan sê, dat het gaan so moeilik, maar ek het soveel vreugde en vrede in my hart? Dis die God wat ons dien. Dis die geloof wat ons dien, wat anders is al die ander gelowiges. Gelowige. Is dat ek kan sê, in die middel van 'n storm, soos wat Job in was, en soos wat Abraham in was, en soos wat Josef in was, en Moses in was, dat hulle kan sê, in die middel van die storm, sal ek die Here dien. Ek dink aan die einde van Job, en dis nie deel van my preek nie, kom 'n ou wat 'n boodskap aandra, en hy sê vir Job, jou kinders het saam in die huis gekyk, en die dak het in gestort, en hulle is almal dood. Kan jy onthou daai skrif? Dink is Job 1 vers 19. Weet jy wat gebeur? Job skeer sy klere af en hy val op sy knieë. En hy sê, prys die naam van die Here. Kaal het ek in die wêreld ingekom en kaal gaan ek gaan. Loof die naam van die Here.
Dis 'n rein hart. Dis om te sê, maak nie saak wat gebeur nie, Here. Ek sal vas staan. Hierdie skrif praat van, ek maak my staan vastig. Vernuwe my gees, my denke. Kom maak skoon, kom vat weg, kom herstel wat herstel moet word. Sodat wanneer ek in die oggend opstaan, dan kan ek sê, Here, ek het moed vir vandag. In hierdie area sukkel ek, maar ek het moed. Kan ek by U kom skuil? Dawid praat so baie van 'n skuilplek. Kan ons vir 'n oomblik daar stil staan? Wanneer laas het jy gaan skuil by die Here? Weet jy wat is 'n skuilplek? Soos wegkruipertjie speel. Dis waar niemand jou kan sien nie, waar niemand jou kan kry nie. Ons moederskamer is vir 'n bietjie donker, hy is so een kant weggesteek. Partykeer sal ek myself daar gaan wegsteek. Ek sal my kar ook iewers gaan wegsteek, laat niemand my sien nie of soek nie. Dan kruip ek daar weg. Weet jy hoekom? Want ek het nodig. Want as ek nie doen nie, het ek moeilikheid. As jy dit nie doen, het jy moeilikheid. En wanneer ons dit net soms doen, dan word ons so onstabiel. Dan is ons hart volgens ons emosies, op en af, op en af. En terwyl dit gebeur, kan ons by die Here gaan wegkruip. Dan kom maak hy emosies en ons verstand en ons gees stabiel. Sodat wanneer die storms kom, dat ek daar kan wees en sê, Here, U gaan my deur hierdie help. Romeine 2 vers 4, dis 'n baie bekende skrif. Hoor mooi sê Romeine 2 vers 4, sê, God is ryk in goedheid. Ek sê altyd vir mense, hoe goed is God vir jou? Iemand het my eendag gevra, hoor die pastoor, hoe goed is God vir jou? Dan sê ek, soveel as wat ek hom toelaat om te wees. Jy sien, God is groot en hy is oop en sy hart is vir ons. Maar ek moet daai besluit maak. Ek as 'n Christen moet sê, Here, sy goedheid raak te sien. Laas het ek so mooi preek gedoen oor die goedheid van die Here. En daai preek toe ek het voorberei, toe kom doen dit net weer iets niets in my hart. Om te sê, Here, ons mis dit. Ons mis dit soveel keer oor hoe goed en groot God eintlik is vir ons. Want ons kyk na die natuurlike goed, nie na die aardse goeders. Hoor wat skryf in Romeine 2 vers 4. God is ryk in goedheid. En dan skryf hy so mooi verdraagsaamheid en geduld. Ek was by so 'n selgroep gewees en een boer, 'n jong boer, steek sy hand op en hy wil iets sê en hy sê 'n ding wat my hele lewe verander het. 'n Boer sê hierdie volgende woorde, hy sê dit in Engels, mag hierdie woorde jou bless. Dit pas so mooi in by hierdie skrif en ek onthou wat hy gesê het. Hy sê, God is slow to work, but suddenly. Hy het soveel geduld met my en jou en verdraagsaamheid met al ons dinge en ons issues en ons foute. En ons dink God is nie besig om te werk en ons bid en ons vra en ons hou daai stilte tyd en ons probeer ons harte rein hou. Hy sê, Here, kom doen iets. En 5 jaar mense, soveel jong mense kom na my toe. Hierdie jong tussen 20 en 30 kom na my toe sê, ek bid al vir 5 jaar en ons geen verandering nie. En hierdie jong boer sê, die Here werk stadig, maar vinnig, of suddenly. En dis presies wat God kon doen. Ek onthou toe ek net in Ermelo gekom het. Alles het gevoel, niks kom in ritme nie. En dan volgende oomblik, toe ontmoet ek die mooiste vrou in die wêreld. Almal moes nou amen gesê het. Ek het nou baie punte gekry. God werk dadelik, oornag, wanneer ek en jy getrou bly aan sy woord, aan sy beloftes vashou. Verder sê dit vir jou niks nie. Hierdie skrif sê, hy is verdraagsaam en geduld. Sê dit vir jou niks nie. Besef jy nie, dat God jou deur sy goedheid tot bekering wil lei. Nie deur sy woede nie, nie deur sy kwaad nie, nie sy anger nie. Onthou julle toe ons klein was, groot geword het, dat daar was altyd sulke ooms of tannies wat gesê, ons sê, as jy stout is, gaan die weerlig, gaan die Here met jou weerligstraal slaan. Daai vrees, hardloop ek rugbyveld toe of sportveld toe, dan slaan hy donder weer, dan sê ek vir my broer, ons moet nou hardloop, die Here gaan vir ons nou raak slaan. En is met hierdie ding groot geword van, die Here is kwaad, ek het gesondig, die Here is kwaad. Ek kry gesê, die Here dissiplineer, maar hy straf nooit nie. Ek wil nie nou daarom ingaan nie, maar daar is 'n groot verskil tussen die twee. Ek straf nie my kinders nie, ek dissiplineer hulle. Hoekom? Want die een is uit liefdeheid. God is daar en hy wil net goed hê vir my en jou. Dalk sit jy vanoggend en jy sê, "Ja, Antonie, ek glo heeltemal wat jy sê, maar ek ervaar dit nie op die oomblik in my lewe nie." En dis moontlik.
Daar was 'n tyd en 'n seisoen wat Job het ook nie ervaar het nie. Ons gaan nou lees van Josef, wat met hom gebeur het. Maar as ek jou net vanoggend kan bemoedig, dis einde van die jaar, dit was 'n lang jaar vir almal, dat jy sal besef dat God nooit rus nie, dat hy nooit opgee nie, en dat hy altyd wil help. En weet jy wat gebeur die wonderwerk? Ek dink aan die storie toe die Here vir hom gevra het, die ou wat by die Pool of Bethesda gelê het, en vir soveel ouens vra hy, wat kan ek vir jou doen? Vir my bid sodat ek gesond kan word. En hy sê toe vir die ou wat hy gebid het, hy sê, as gevolg van jou geloof, gaan dan en wees gesond. En ek dink besef, die Here die Heilige Gees gestuur, hy sê, ek gaan 'n helper stuur, wat saam met jou sal wees. Iets van God se karakter wat ek en jy dra. En ons vergeet dit baie keer. Ons is Christene, maar ons vergeet God se Heilige Gees wat ons dra, wat sê, wanneer ek glo en lewe spreek op dit wat ek bid, rein van hart lewe, gebeur die wonderwerke. En soms dink ons so baie keer dat God straf ons. Hy hoor nie my gebede nie. Miskien bid ek verkeerd. Dalk moet ek my lewe verander. Dalk moet ek so of so maak. En eintlik wat hy sê is nee. Wees dit rein van hart. Glo wat jy bid. Glo my beloftes. Die goedheid lei ons tot bekering. Sy liefde lei ons tot bekering. Dink aan die storie van Josef. En ek gaan dit nie lees nie. Ek gaan lees bietjie net weer die storie van Josef, om jouself te herinner. Dit is te lank om te lees, maar ek dink aan die belofte wat die Here vir hom gegee het, toe hy droom gehad het, dat sy broers voor hom gaan buig. Nou kan ek net gou hierdie storie uitmekaar uitruk. Hy was sy pa se favourite gewees. Kan jy nou dink, hoe was die seuns teenoor hom? Die broers het glad nie vir hom gehou nie. Hy het nog nie die droom gehad nie. Hulle het nie van hom gehou nie, want hulle was jaloers gewees op sy verhouding met sy pa. En hier kry hy 'n droom, en hy gaan vertel vir sy broers, hoor, julle gaan voor my buig. Kan jy dink? Kan ons net gou hierdie prakties maak, hoe lag almal. Hy sê, julle gaan voor, en hulle was kwaad gewees. En bietjie later aan gelees die storie, waar hulle hom in 'n put gegooi het. En ek haal hierdie beskrywing uit, want dalk sit jy vanoggend, en ek wil sensitief wees vir dit. Dalk sit jy vanoggend hier, en het voel dat iemand het jou in 'n put gegooi. Hulle gooi hom in 'n put, en ek wil net beskryf, kan jy net ervaar wat hy ervaar het? Al wat Josef gedoen het is, hy was net gehoorsaam gewees op wat God vir hom gesê het. God het vir hom 'n droom gegee en gesê, dit is wat gebeur, en hy het dit vir sy pa en vir sy broers gaan vertel. Hy het niks verkeerds gedoen nie. En jy sit dalk vanoggend hier en sê, Here, dis onregverdig. Ek was al daar in my lewe. Ek het al ver gesê, Here, ek het niks verkeerds gedoen nie. Het ek al goed verkeerd gedoen? 100%. Maar as areas van my lewe wat ek gesê, Here, ek verstaan nie. Hoe kan mense my wil kruisig as ek niks verkeerd gedoen het nie? En jy is dalk hierdie persoon wat volgens jy sit en sê, joh, het voel of iemand my verkoop het. En hulle gooi hom in 'n put. Kyk, weet jy hoe dit put, die woord beskryf het, sê, was 'n droë put gewees. Nou, hy is in 'n put gegooi, sonder om te dink, hy gaan ooit daar uitkom. Kan ons net vir 'n oombliekie stil staan by dit? Dat hy besef dat, dis nou waar ek gaan wees. Dis koud, dis donker, dis sy eie broers wat daar bo staan en praat, en die een broer sê toe, Ismaelite gaan verbykom, kom ons sit nie bloed op ons hande nie, kom ons verkoop hom eerder aan die Ismaelite. En hulle haal hom toe uit die put uit, en hulle verkoop hom toe, en dis hoe Josef in Egipte opgeëindig het. En ons ken hierdie lang storie, en ek wil nie sy hele verhaal vertel nie, maar hoe die Here sy pad beplan het, kan ons dit gestil staan? Dit was nie oornag nie. Dit was nie so nie, dit was nie deur een gebed nie. Daar moes baie gebed gewees om te sê, Here, hy moes aan die put gestaan en sê, ek verstaan, Here, U het die droom vir my gegee, U het die belofte vir my gegee, kyk waar is ek nou. Daar moes 'n twyfel gewees het, soos waar daar twyfel soms in my en jou hart is, oor God se beloftes. Miskien moet ek julle die vraag vra, wat is die beloftes wat God vir jou gegee het, oor jou lewe? Daar is soveel beloftes as 'n jong seun van 16, wat die Here vir my gegee het. Ek het eendag in 'n massiewe kerk gesit, wat 'n ou my vorentoe geroep het, en ek gedink hy's mal van sy kop af. En hoe hy oor my lewe gespreek het, hoe dinge net so in plek geval het. Nie dadelik nie, honderde jare later. Ek dink net die onsekerheid wat by Josef was, en hy kom in die paleis by Farao, en hy bly in die paleis, en Farao gee vir hom tweede in bevel van alles oor Egipte. Dis ken die hele storie, ek wil nie te veel uitbrei nie, en toe op 'n dag,
toe was die koning mos 'n droom gehad van 7 droë jare en 7 goeie jare, en hoe Josef die droom uitgelê het. En hoe die Here vir hom 'n besigheidsplan gegee het. Josef was 'n uitstekende besigheidsman. En hoe hy graan opgegaar het vir 7 jaar. Julle moet weer die storie gaan lees. En toe die droë jare, 7 droë jare kom, toe het hulle genoeg kos gehad vir die hele Egipte. En toe het sy broers gekom, want hulle het nie kos gehad nie. En voor hom kom staan en gevra vir kos. En hulle het nie besef vir sy broer nie. En hoe hulle voor sy broer buig. En als die belofte wat God gemaak het in vervulling gekom. En die hart, dit is waaroor ek wil praat vanoggend. Kan jy net gou dink die verwerping en die kwaad, hy het sy broers nooit weer gesien nie. Toe hy verkoop is, toe is dit verby. So hy moes in daai proses, toe hy sy broers weer sien, moes iets in sy hart gebeur het. Nou, iewers in daai skrif as jy gaan lees, moes hy wegloop, want hy moes gaan wegkruip, en hy het gaan ween voor die Here, toe hy sy broers gesien het. En hoe hy net goed was vir sy broers. En hier is my weergawe van die storie, maar dit is in die woord. En hoe hulle gesê het, maar lewe julle pa nog? En waar is julle ander broer? En hoe sy pa gesê het, nee, hy wil net een broer hou vir as iets met ons gebeur. En hy sê, gaan haal jou broer, gaan haal jou pa. En hoe hulle in Egipte kom bly het, en hoe Josef vir hulle voorsien het. Hy het nie gesê, onthou julle wat het julle gedoen nie? Ja, maar onthou jy het my ingedoen in besigheid. Onthou jy wat jy agter my rug sê? Lekker, laat het met jou ook gebeur. En ons sukkel met hierdie rein hart en die hart van God te verstaan, want iemand het jou ingedoen en jy is geregtig om dit terug te doen. Wag, niemand het jou dalk ingedoen nie, dalk het iemand jou ingedoen op woorde. En jou sleg gepraat agter jou rug wat niks waar was nie. En ons bou hierdie ding in ons hart op en ons is nie slegte mense nie. Ons is net gebroke van woorde wat ou seer maak. En Josef kies ten spyte van die verwerping, onsekerheid wat hy ervaar het, is om dadelik sy broers te vergewe, om te sê, nee, kom bly hierso, ek sal na julle kyk. Dis God se hart. Kan ek jou herinner aan 'n storie, waar Jesus vir Petrus sê, jy gaan my 3 keer verloon, as jy haan kraai, kom ek al 'n mooi stuk uit hierdie woord uit, iets wat die Here met my kom deel het. Toe dit gebeur, toe kyk Jesus vir hom. Nou moet jy weet, Jesus is gearresteer, hy gaan gekruisig word. Petrus het nog nie kans gehad om weer met Jesus te praat nie. Kan jy dink daai onsekerheid wat Petrus nog gesê, wie ek? Ek is Petrus. Ek sal hier nooit verraai nie. Ek sal hier nooit verloon nie. Nooit nie. Ek wat Petrus is. Dis die goedheid van God. En hy verloon hom en Petrus besef, dis die woorde wat Jesus gesê het gaan gebeur. En hy sien Jesus van 'n afstand en is verby. Jesus is weg, hy word gekruisig, hy's dood. En Petrus loop met hierdie skuldgevoel in sy hart en sê, as ek maar net vir Jesus kon jammer sê, as ek net kon regmaak met hom, wat het ek gedoen? Hoe kon ek dit doen? En van die disippels gaan na die graf toe, ons ken die storie, en is oop, en 'n engel verskyn en sê, moenie skrik nie, maar Jesus van Nasaret wat julle soek is nie meer in die graf nie. En hy sê toe die volgende woorde, hy sê, gaan sê vir die disippels, om na Galilea toe te gaan, en besondere vir Petrus. Yes, julle weet wat so 'n mooi storie is dit. Hy sê die disippels, Petrus is deel van die disippels, hy noem nie die disippels se name nie, hy gaan haal net hom uit, want hy weet, hy sit met hierdie ding in sy hart, omdat hy voel, ek het Jesus teleurgestel, hy sê, gaan sê vir die disippels, en besondere vir Petrus. Dis die God wat ons dien. As jy vandag hier sit en jy voel, maar God het dalk van my vergeet, of dit voel of dinge net nie regkom in my lewe nie, dat net soos wat hy oor Petrus is hy oor jou ook. Dis die goedheid van die Here. 'n laaste storie van die goedheid, kan jy dink, die laaste maaltyd wat hy saam met die disippels het? Ek het 'n vriend gehad wat Australië toe getrek het, wat saam met my groot geword het. So ons mekaar gegroet en dan sê ons vir mekaar, dankie vir jou vriendskap, jy was oulik, dankie vir alles. Druk mekaar, probeer nie huil nie. Ons op 'n vliegtuig, hy's 5 jaar al weg. En jy praat net mooi vir mekaar. Jesus kom met die laaste ete en hy kan enigiets sê vir die disippels. Weet jy wat kies hy om te doen? Hy kies om hulle voete te was. Dis nie die mooi storie nie. Weet jy wat is die mooi storie van dit? Judas het hom klaar verraai. Kan jy nie dink die atmosfeer in daai vertrek toe Jesus vir hom kyk en hy sê ek is nie waardig dat hy my voete was. Petrus sê dit en Judas. En hy was Judas se voete. En hy weet hy's klaar verkoop.
dis die God wat ek en jy dien. Dis die God wat ons dien, wat nooit opgee nie. Wat net glo in goedheid. Wat net wil regmaak, wat net wil restoreer. Wat net 'n rein van hart is. Wat net wil hê ek en jy moet besef, dat as ons hart so bietjie meer so sy karakter kan wees, sal ons die goedheid en die vrede en die vreugde van dit wat hy vir ons instoor het, baie meer beleef. Amen. God wil nie dinge regmaak nie. God wil mense heel maak. Dit is my so amazing dat die Here in my behoefte insien oor aardse goed. Dink gou mooi. Almal wat hier sit, het eintlik meer as wat ons nodig het. Dat hy meer as genoeg vir ons gee. Maar God se hart is nie in dit nie. God se eerste belange is jou hart. Meer as al die ander goed. Dis waarna hy agter is. Dis hoekom hy van Dawid praat, 'n man na my eie hart. Alles wat hy ervaar het, alles wat hy beleef het. Die volgende punt is, 'n rein hart beteken opregtheid voor God. Ek sê altyd, jy kan vir enigiemand jok, jy kan vir enigiemand enigiets sê, maar vir God kan jy nooit jokkie. Kom ons herinner net onsself, dat God weet alles. Hy weet elke motief, alles. En ek wil ietsie moois rondom dit sê. Die dag toe ek besef het dat, dis al wat eintlik saak maak, is wat God van my dink. Dit maak nie saak wat hy nie van my dinkie. Arme Henny, hy loop deur vandag. Ons is meer gefokus op wat mense van ons dink as wat God van ons dink. Weet jy wat gebeur dit? Dit beteken ons begin dan uit ons karakter uit beweeg en ons probeer iets wees wat ons nie eintlik is nie. En as die duiwel soos, that's it. Hier's 'n area waar ek kan steel. En dan sit jy met hierdie skuldgevoel en dit voel, jy's my hart is nie op die regte plek nie. Here, waar is jy? Dit voel of ek jy verloon het. En hy sê net, nee, fokus terug by die Here. As God tevrede is, wat maak saak wat anders sê? En ek weet ek vat aan harte vanoggend. Dit het 'n groot ding in my hart kom doen toe ek hierdie skuif gemaak en besef, dit maak nie saak wat mense van Antonie dink nie. Daar gaan altyd iemand wees wat van jou hou, en daar gaan altyd iemand wees wat nie van jou nie. Thumbs up. Dit was nou baie stil hier binne. Psalm 24 vers 3. Psalm 24 vers 3 sê, wie mag opklim na die berg van die Here en wie mag staan op sy heilige plek? Psalm 24 vers 3 en 4. Hy wat rein van hande en suiwer van hart is. Wie mag staan op sy heilige plek? Ons dink altyd, mense, ek praat met baie mense en dan sê ek, hoor jy, sien ek julle bietjie sonnig in die kerk? Nee, ek moet nog eers my hart uitsorteer. Ek voel ek is nog op die regte plek met die Here nie. Waskies? Dis juis. Dis die prentjie wat mense van God het. God sê, net soos wat jy is. Ek het jou gemaak net soos wat jy is. As jy gebroken is, moet jy juist na my toe kom. Maar dis net hy wat kan gesond maak. Dis net hy wat seer kan wegvat. Dis net hy wat kan skoon was. Niemand anders te nie. Wie mag na die plek toe gaan? Die heilige plek toe. Om 'n rein van hart te wees, beteken nie om onverdeelde toewyding aan God te hê. Dit is om nie met 'n dubbele bedoeling te leef nie. Nie met 'n hart wat een ding sê en niks anders te doen nie. 'n Rein hart beteken opregtheid. Miskien is die vraag, en is dalk eenvoudig vanoggend, kan jy sê dat jou hart opreg is? Nie perfek nie, net opreg is. Ons kan God lief, ons kan mense lief hê en nie God nie. Maar ons kan nie God lief hê en nie mense nie. Kan ek dit weer sê? Ons kan mense lief hê en nie God nie. Ons kan nie God lief hê en nie mense nie. Dis onmoontlik. Enige mense, wie? Mense wat weird aantrek. Ons het ou in ons kerk met 'n bandana partykeer dromme speel. Nou kom maar mense nie ken as hulle soos. Of iemand wat snaaks aantrek. Iemand wat aantrek nie volgens jou perspektief nie. Daai ouens as ons stad toe gaan of Kaap toe gaan en ons trek so aan, gaan hulle ons snaaks uitkyk. En ons het 'n boksie gevorm van wie ek mag hou en nie. Ons het nie daai reg nie. Ons moet almal lief hê. En as jy dit nie kan doen nie,
dan moet jy jou hart ondersoek. En sê, Here, daar's iets in my hart wat U moet kom gesond maak oor hoe ek na ander mense kyk. Kan ek vir jou sê wat 'n vrymaking is daar as jy almal kan lief hê opreg? Daar's baie vrymaking in dit. En dis wat die wêreld so gebroken maak. Nie diefstal en korrupsie nie, dat ons nie mekaar kan lief hê vir wie hulle is nie. Ek dink dis 'n mooi punt. 'n Rein hart dra gesonde vrug. Die volgende punt, 'n rein hart dra gesonde vrug. Kan ek vir 'n mooi storie lees? Oor hierdie mooi storie wat ek lank terug op afgekom het, wat ek so baie van hou. Daar was eens 'n boer wat 2 appelbome in sy boord geplant het. Die eerste boom het sterk en regop gegroei. En toe die seisoen kom, was dit vol soet rooi appels. Die tweede boom het ook groot geword en baie blare gehad, maar toe die boer vrugte kom soek, het hy niks gevind nie. Die tweede boom sê toe, kyk na my, ek is groen, vol blare en ek gee skaduwee. Is dit nie genoeg nie? Maar die boer het sag geantwoord, ek het jou nie geplant om skaduwee te gee nie. Ek het jou geplant om vrugte te dra, want ander kan sien. Die skaduwee is goed, maar die vrug is jou ware doel. Die boer het toe begin om die tweede boom te snoei en takke afgesny wat sy krag weggetrek het. Aanvanklik het die boom nie verstaan hoekom dit so pynlik moes wees nie, maar die volgende seisoen, tot sy verbasing, het daar blommetjies gekom en daarna het soetappels begin groei. Ware vrugte is die uiterlike bewys van 'n innerlike reinheid met God. Kan ek dit vir jou weer lees? Ware vrug is die innerlike bewys van is die uiterlike bewys van 'n innerlike reinheid met God. Is dit nie mooi nie? Jy sê daar's 'n verskil tussen 'n goeie ding en 'n goddelike ding. Baie mense doen goeie dinge. Ek kan nog ietsie vir jou sê, 'n goeie ding buite die wil van God is nie 'n goeie ding nie. Kom on kerk. Dis either 'n goddelike ding of is 'n goeie ding. Want baie mense doen goeie dade. Hoekom? Ek het vir die skool geld gegee, dura. Ek het die nuwe Astro gebou. En dis wonderlik, en dis mooi. Maar kan jy bid oor elke saak om sê, Here, moet ek vir die skool gee? Wat moet ek vir die kerk gee? Moet ek dit doen? Anders kom uit die eie ek uit. Weet jy hoekom, as jy dit so doen, 'n goddelike ding, dan gaan jy nie skaduwee gee nie, jy gaan vrug gee. Die vrug op 'n ou se lewe bepaal die reinheid in jou hart. Matteus 12:33, as jy saam wil lees, Matteus 12:33, hoe mooi sê dit. Dit sê die volgende, 'n boom word aan sy vrugte geken. Praat nie van blare nie, praat nie van skaduwee gee nie. 'n Goeie boom kan nie anders as om goeie vrugte dra nie. En 'n slegte boom kan nie anders as om slegte vrugte dra nie. Kan ek gou net weer terug aan wat ek gesê het, jy kry nie slegte mense nie, jy kry net stikkende mense. En deur stikkende mense kan ek sien dat hulle nie vrug dra nie. Nie omdat hulle sleg is nie, omdat hulle nie gesond is nie. En weet jy wie is daai tipe mense ook? Christene. Oulike mense. Ek gaan ver gaan, goeie mense. Ek ken goeie mense wat gebroken is. Nie omdat hulle sleg is nie. Omdat hulle nie laat gaan het wat seer gemaak het nie. Omdat hulle nie by die Here gaan sit het nie. Amen. En is regtig so julle. Dis regtig, dalk sit jy vanoggend hier en dit gaan goed met jou. Ek wil jou kom challenge vanoggend, dit gaan goed met jou gesin. Dit gaan goed met jou besigheid. Jy's 'n goeie mens. Jy het 'n goeie huwelik. Maar as iets in jou hart wat jy weet dat jy weet jy moet laat gaan. Presies. Ek wil gou iets moois vertel. Daar's 'n groot verskil tussen vergifnis en repentance. Kan ek julle die verskil sê?
Repentance bring verandering. Vergifnis maak jou vry. Vergifnis is nie vir die ander persoon nie, dit is vir jouself. Kan ek iets mooi sê? Ons sukkel om te vergewe, omdat ander mense so optrede nie verander nie. Dink mooi wat ek sê. Ons sukkel om te vergewe, want die ander persoon se optredes verander nie. En dan verstaan ons vergifnis verkeerd. Want vergifnis maak dat al verander sy optrede nie, ek vrykom. Sodat sy autoriteit van dit wat hy oor jou sê, nie meer hou vas op jou het nie. Dis groot woorde. Dat die woorde wat hy spreek oor jou, nie meer hou vas op jou het nie. En dit bring soveel vrymaking. Amen. Volgende punt. Jy kan nie voorgee, hoe mooi is hierdie, jy kan nie voorgee dat jy 'n rein hart het nie. Baie mense gee voor. Hoe gaan dit? Uitstekend. Baie great. Dankie. En hoe meer jy koffie drink, dan besef jy nee, ons val uit mekaar uit. En ons kan nie voorgee om 'n rein hart te hê nie. Kan ek graag 'n skrif lees wat 'n baie bekende skrif is? Ons almal ken hierdie skrif, Galasiërs 5:22. Net terugstaan by die vrug van die Gees. Dit skryf hier, maar die vrug van die Gees, dit praat nie van vrugte nie. Dit praat van een vrug, die vrug van die Gees. Met ander woorde, wat sê hierdie skrif eintlik? Jy kan nie die een ding hê en nie die ander hê nie. Want dit praat van die vrug. Die vrug van wat? Nie die vrug van jou karakter nie, nie die vrug van God se karakter. Hoekom? Want dit praat van die vrug van die Gees. Met ander woorde, God se karakter is liefde, blydskap, vrede, dis geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, geloof, sagmoedigheid en selfbeheersing. En ek dink 'n stukkie van die vrug van die Gees is deel van 'n rein hart. Want as ek hierdie karaktereienskappe van God kan toepas, is ek op 'n goeie plek in my lewe. As ek dit kan deel maak van elke dag se lewe, sodat ek die volheid van die Here kan beleef. Amen. Die volgende punt is bewaar jou hart. Hoe dit skryf jy, is baie bekende skrif in Spreuke 4:23. Hoe vinnig deur hierdie goed gaan, dan wil ek by my punt uitkom. Spreuke 4:23 sê, bewaar jou hart. En die volgende deel het ek in kleur gesit, meer as alles. Kan ons dit nie klaar lees nie? Net hierdie gedeelte. Dit sê, bewaar jou hart, meer as alles. Weet jy, is 'n groot probleem in mense se lewens? Hulle bewaar seker goed, baie beter as hulle eie hart. En ek besef, daar's verhoudings wat ek moes gesny het in my lewe, want dit het my hart seer gemaak. En veral in bediening, en om André kan saam met my getuig, dat mense hart is so vir ander mense, dat jy baie keer jou eie hart afsny. Net al waar jy sit volgend, dink in jou eie lewe met vriendskappe, wat seer gemaak het, verhoudings, waar jou hart seer gekry het, die Here sê, bewaar jou eie hart. Hoekom? Ons sê altyd vir die huwelikspaartjie wat trou, wat doen ons voor die huwelikse kursus, toe sê ek, 'n stikkende persoon, kan nie 'n stikkende persoon heel maak nie. Is dat hy sê, bewaar jou hart, pas jou hart, sodat jy gesond is, sodat jy nie lyk soos 'n slegte mens nie, maar jy is eintlik gebroken. Ek kan nie my gebroke hart vir my vrou gee nie, ek moet gesond wees, sodat hy die beste van my kan kry, en andersom, bewaar jou hart meer as alles, en hoor wat sê dit, wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van lewe. Daar is my niks so mooi, soos iemand wat gesond is nie. Ek wil hê jy moet vandag die uitstap en sê, ek kan identifiseer, daai is gesond, daai ou. Ek en my vrou baie keer as ons mense sien, of as ek met iemand koffie drink, dan sê ek, yes, daai is 'n great ou. Nie op grond van wat hy het nie, nie op grond van sy status, of sy geld of enigiets nie. Net as jy met hom sit en praat, kan jy hoor, hy's uitgesorteer. Dit wat hy uitkom. Bewaar jou hart, nie jou mond nie. Ek gaan vir jou skrif gee, ek wil iets mooi sê. Ons wil eerder ons mond bewaar as ons hart. Ek gaan vir jou skrif lees in Matteus 15 vers 18, ek lees baie skrifte vanoggend, maar is my so mooi, bewaar jou hart, nie jou mond nie. Matteus 15:18 sê, maar wat by die mond uitkom, kom uit die hart. Dis nie anderste om nie. Kan ek vir sê, dis soos die ouens wat op die straathoeke staan en preek. Jesus kom en hy sê vir die fariseërs, hy sê, you hypocrites, julle koppie was julle mooi in die buitekant, maar binne is hy nog vuil. Dis die vergelyking wat hy gebruik. Hy sê nie, fariseërs, julle is stout nie, sies.
stouter, gaan jy op jou vingers stik, nee. Hy sê die ergste, hy sê hypocrites. Ek wil vir jou sê, as Jesus vir my sê, jy is 'n hypocrite, ek sal wegkruip. Dis wat hy van die fariseërs sê. Hy sê, julle maak als buitekant so mooi, maar binne is julle so vuil. Dis glamorous. Ons het geld en ons is dit en ons het hierdie en ons is status en almal hou van ons maar binnekant is die koppie so vuil. En Jesus gebruik hier voorbeeld, hy sê jy's 'n hypocrite. En dan sê hy, met dit wil ek niks te doen hê nie. Hy sê dit vir die mens wat hy gemaak het. Hy sê dit vir die gebroke mens. Die persoon met wie hy 'n plan gehad het. Die persoon wat hy toegelaat om gebore te word, wat Jeremia 29 vers 11 sê, ek het 'n plan met jou lewe. Hy sê dit vir daai selfe mens. Hy sê dit nooit vir my sê nie. Hy sê dit vir my ook sê. Wanneer? As my koppie van binne vuil is. Jou hypocrite, hou op preek. Ek sê altyd, ek kan nie iets van die verhoog af preek wat ek nie leef nie. En dit is groot woorde wat ek sê, maar dit is so. Ek moet elke keer, as ek hier klaar gepreek het, my eie hart ondersoek. Want as die duiwel sê, wat is dit? Kom ons kyk. Dis net hoe dit werk. Ons word getoets in dit. Die duiwel probeer steel. Dis wat hy doen. Hy sê, maar wat my die mond uitkom, kom uit die hart. En dit is die dinge wat die mense onrein maak. Uit die hart kom slegte gedagtes, moord, oorspel, onkuisheid, diefstal, vals getuienis en kwaadpratery. Dit is die dinge wat 'n mens onrein maak. Kan jy sien daai prentjie? Hy sê nie dis 'n ding wat iemand sleg maak nie. God praat nie van mense sleg nie. Hy praat van onreinheid. Hoekom? Want hy is altyd daar om te wil herstel. Come on, kerk, dis mooi. Sy eerste doel is dat ek en jy so gesond word. Altyd. Dis vir my so mooi. Dis hoekom Jesus kon gaan en vir prostituie bid. Hy kon vir enigiemand wat hy wil mense gesond kry. Hy wil hê mense moet saam in die koninkryk ewige lewe behaal. Hy wil die beste, dit wat hy beplan het voor ek en jy gebore is, om die volheid van wat hy vir jou in stoor gehad het, dat jy daai volle potensiaal sal gebruik. Maar as ek en jy onrein lewe, dan mis ons dit. Nie omdat God kwaad is nie omdat God straf nie, hy's net goed. Lukas 6:45. Ek mag nie sê ek's amper klaar nie, want dis baie moeilike ding om te doen. Lukas 6:45 sê, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart. Hy praat nie van slegte mense nie, hy praat van die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart. As jy rein lewe, die goeie goed vanuit die hart. Te voorskyn wat goed is. En die slegte mense bring uit die slegte skat van sy hart voorskyn wat sleg is. As hy praat van 'n slegte mens, hy praat nie van jy is sleg nie. Hy praat van jy wat onrein lewe, begin afdwaal van dit wat van God af is. Dan lyk jy sleg. Okay? Voorskyn wat sleg is, want uit die oorvloed van die hart spreek die mond. Volgende punt. 'n rein hart maak dat ons God se stem beter hoor. Kan ek 'n mooi storie vertel? Kan jy sommer met my blaai 1 Konings 19? As ek net by hierdie kan uitkom vandag. 1 Konings 19 vers 10. Ek moet hierdie lees. Sjoe, ek weet nie wat het nou gebeur nie. 'n rein hart maak dat ons God se stem beter hoor. 1 Konings 19 vers 10, hoor hoe mooi is dit? Is die storie van Elia, toe hy God se stem gehoor het. Dis een van die mooiste dele in die Bybel. En het sê, hy antwoord toe, ek het met hart en siel gewy aan u saak. Kan dit hier staan voor ons verder lees? Hy praat, hy sê, Here, ek het my probleme voor u kom neerlê. Ons soek altyd die seën, ons soek die hand van God voordat ons die gesig soek. Elia kom op 'n plek en sê, Here, ek het alles vir u gegee, ek het oorgegee, sodat u ek sou kom doen. Dit is waarvan hy praat, dan sê hy, Here, almagtige God, die Israeliete het hier die verbond met u verbreek. Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak.
Net ek alleen het oorgebly, en hulle soek my ook om die lewe te bring. Die vrees wat op Elia se lewe is. Eerste ding wat hy doen is, hy gaan na God toe. Hy sê, Here, kom help my, ek is in nood. Maar die Here sê vir hom, kom uit, en ek gaan staan op die berg voor my. Die Here, ek wil verbygaan. Die Here sê, gaan staan op die punt van die berg, ek wil verbykom, sodat jy my stem kan hoor. Julle, hier is so 'n mooi stuk. Hy sê, skielik was daar 'n baie sterk wind, wat die berg stikkend geruk, en die rotse gebreek het, voor die Here. Maar in die wind, was die Here nie. Kan ek nog ietsie vertel? My ma bly in die Kaap, en ons hoë berge daar, en ek het al baie teen die voet van die berg gestaan. Dan dink ek, imagine nou een van hierdie rotse kom af. Een van hierdie klippe. Op een van die paste het die klippe een jaar so afgekom. Maar het sê so, die wind het so erg gewaai, die rotse afgekom het. Nou, die Here het vir my opdrag gegee om daar te gaan staan. Nou kan jy dink die vrees op sy lewe, 'n opdrag, en hier kom hierdie klippe af. Jy sal heel waarskynlik terug binne toe hardloop van vrees van hierdie. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur. Kan ons dit hierdie net prakties maak? Jesus gee 'n opdrag. Jy sit vanoggend hier en die Here het jou opdrag gegee en jy het 'n stormwind beleef, 'n aardbewing beleef, 'n gevoel soos 'n vuur in jou lewe. En jy verstaan net nie God se hand oor jou lewe nie. Sê, Here, ek verstaan nie wat aangaan nie. Elia moes dit ervaar het, 'n vuur wat brand, 'n aardbewing wat gebeur. En hy sê, Here, maar ek verstaan nie, jy het gesê ek moet tot daar loop. Hoor hoe mooi is hierdie storie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. Toe Elia dit hoor, het hy sy gesig met sy mantel toegemaak en by die bek van die grot gaan staan. Toe hoor hy 'n stem wat vir hom sê, wat maak jy hier, Elia? Kan ek net 'n mooisie uithaal? Toe die aardbewing, toe die rotse begin val het, het hy nie die mantel oor sy kop gesit uit vrees uit nie. Toe die aardbewing gekom het, het hy nie die mantel oor sy kop gesit nie. Toe die vuur gekom het, het hy nie die mantel oor sy kop gesit nie. Maar toe daar 'n stil wind van vrede was, wat glad nie 'n persoon bang maak nie, het die teenwoordigheid van die Here, wat rein van hart is, gemaak dat hy homself bedek het, want hy was te bang geweest om te kyk. Toe hy stem hoor, wat almagtig is, wat sê, Elia, wat maak jy hier? Kan ek en jy op 'n plek om in ons lewe, waar ons 'n skuilplek by die Here gaan soek, wat ons die teenwoordigheid van die Here so ervaar, dat ons niks anders as wil regmaak nie. Dat ons niks anders wil uitsorteer, wat ons moet uitsorteer, sodat ons rein van hart kan wees, sodat ons die volle potensiaal kan beleef van dit wat God vir ons instoor het. Die beloning van 'n rein hart. Wat is die beloning van 'n rein hart? Ek het 'n paar punte neergeskryf. Dit bring duidelikheid. Dit bring duidelikheid in my geestelike lewe. Ek wil verder gaan. Dit bring duidelikheid in storm. Jy weet, ek sê altyd, as ek sien moois in 'n storm, en ek hou baie daarvan, my vrou en my dogtertjie is baie bang vir weerlig, ek love it, sal weerlig staan, wil ek buite gaan staan, dis my die mooiste, as die weerlig so slaan. Maar God bring iets moois, wat hy vir jou kom uitwys, in 'n storm, wanneer ek rein van hart is, en ek is bewus daarvan. Die beloning van 'n rein hart is vrede, vrede in die storm. Daar waar jy vanoggend hier sit, as jy voel, jy's in 'n storm, of in 'n onsekere tyd, soos wat Josef was, dalk sit jy met verwerping, om te sê, Here, nogtans sal U vir my vrede bring, in hierdie tyd, sodat U my kan deurdra, in hierdie tyd. Volgende punt, 'n begeerte om gehoorsaam te wees. Jy weet, as ek rein van hart is, ek wil ietsie mooi sê, as ek rein van hart is, beleef ek meer van wie God is, en daarom wil ek meer gehoorsaam wees, van wie hy is. Daar's 'n mooi Engelse woord in die Bybel wat praat van, obedience is better than sacrifice. Weet jy wat beteken dit? Dit beteken, as ek gehoorsaam is daar nie 'n sacrifice nie. En ons verwys na God, en ons gee die duiwel die skuld, iemand moet die skuld kry, of die duiwel of die Here, maar is nooit ek nie. Die beloning van 'n rein hart is 'n verhouding met God. Dat jou verhouding dieper met God sal gaan.
in elke area, in elke seisoen van jou lewe. Die beloning van 'n rein hart is die vermoë om God se wil te verstaan. Ek dink daar's 'n gedeelte van Josef wat gesê het, nou is ek in die put, nou is ek verkoop, nou is ek hier, nou is dit. Ons het vergeet, hy is in die tronk ook gegooi. Toe die vrou by hom aanlê, word in die tronk gegooi. En dit wat hy in die tronk gaan doen het, drome uitgelê het, en hy weer uitgehaal is, weer in posisie geplaas is. Want te midde van die storm was hy gehoorsaam gewees. Kan ek afsluit met 'n skrif? Jeremia 17 vers 7 en 8. Jeremia 17 vers 7 en 8. Dit sê, dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel. Nie dit sê nie. Nie dit uitbou sein vir almal nie. In jou hart, in die stilte. Dit gaan goed met die mens wat sy vertroue, wanneer niemand luister nie, wanneer niemand kyk nie, wanneer daar stil wind is, en jy iets oor jou kop wil sit, want jy ervaar die teenwoordigheid van die Here. Jou vertroue in daai plek is. Die mens vir wie die Here 'n veilige vesting is. Kan ek en jy sê, ons as Christene, te midde van die ekonomie, van ons geliefde ANC, van al die goeders wat ons, die munisipaliteit, goed wat ons harte omkrap, die Petdam, kan ek al die goed opbring? As ek verby die Petdam ry, dan wil ek hy hom. Wat gaan nie aan? En dis goeders wat jou joy kom steel. En dan moet ek net wegkyk, en sê, Here, asseblief, ek bid Here dat hierdie Petdam sal regmaak, die munisipaliteit. As ek, en ek's baie skuldig aan dit, my vrou sal ook vir julle sê, ek skuldig aan dit. Maar baie keer ry ek daar verby, dan sê ek, Here, ek bid Here dat hierdie, as ek verby ons mense in ons gemeente besighede ry, of 'n vriend se besigheid, sê Here, ek bid Here dat iemand my koffie drink en sê, dit gaan taf in die besigheid. Ry verby daai ou se besigheid, sê Here, al is dit jy in dieselfde besigheid as daai persoon, ry daar verby en spreek seën oor daai besigheid. Ons bid baie keer, sê Here, ons bid vir Ermelo, ons bid vir al die ander gemeentes, dat dit sal goed gaan, dat dit sal vol sit. Hoekom? Want dis God se hart, dis 'n rein hart, is om lewe te spreek oor alles wat ons sien. Maar hy sê hierso, die mens vir wie die Here 'n veilige vesting is hy 'n veilige vesting vir jou, of dien jy net 'n God want jy is geleer om hom te dien? Dan moet resultate wees op dit wat jy glo, enigiets wat ons glo. Besef, ek dien die Here want hy is my veilige plek, dis waartoe ek gaan. As ek in die moeilikheid is, dis waartoe ek gaan. As ek vrees is, dis waartoe ek gaan. As ek verwerping ervaar, dis waartoe ek gaan. So iemand is soos 'n boom wat by water geplant is en sy wortels na die stroom toe uitstoot. Nie die hitte voel as dit kom nie en altyd groen blare het. 'n Droë jaar raak hom nie. Hy hou nie op om vrug te dra nie. As jy volgende hier sit, hoop ek dat ek iets in jou hart kom wakker maak het rondom vrug dra, 'n rein hart, om uit te sorteer wat uitgesorteer moet word wat nie van die Here af is. Jy kan ek vra dat jy saam by staan, net of jy is. Ek wil afsluit met 'n gebed vanoggend, dis so ek het doen. Ek hou daarvan. Ek het julle op die einde geskryf. Vanoggend 5:00 toe ek wakker en ek skryf toe op my foon neer rondom restaurasie. En ek voel so in my hart terwyl ons afsluit vanoggend dat die Here 'n restaurasie in iemand se lewe vanoggend wil kom doen. Hoekom? Sodat jy die goedheid en guns van die Here meer in jou lewe kan ervaar. Nie geld nie, nie beter karre nie, nie groter besighede nie. In jouself, in jou familie, in jou kinders se lewe, in jou huwelik. Kan ek net gou, ons gaan afsluit. Restaurasie beteken, hierdie is deel van die afsluiting, dit beteken om iets wat beskadig is, gebreek of verlore is, terug te bring na sy oorspronklike toestand. Maar wanneer God herstel, maak hy dit beter as voorheen. As ek vanoggend bid, net daar waar jy staan, net persoonlik met die Here om te sê, Here, daar's 'n herstelwerk wat my moet plaasvind hoe ek na ander mense kyk. Daar's 'n herstelwerk wat moet plaasvind in hoe ek na myself kyk en wat ek van myself dink. Hier's iemand wat dalk vanoggend hier staan, hy is teleurgesteld in homself oor finansiële besluite, oor huweliksbesluite.
hoe hulle kinders groot gemaak het, finansies bedryf het. Ja, ons maak foute, maar God wil herstel. Jy moet vandag hier kan uitstap en sê, die hele dit vir my kom afvat. Ek het nou die dag 'n preek gedoen, en die ou stap uit my preek se naam gewees, kies jou geveg. En ek het bokshandskoene op die verhoog gehad, en 'n oom stap uit, en hy skud my hand, en die trane loop in sy wang af, en hy sê, vir die eerste keer in my lewe, na 14 jaar het ek geveg by die Here se voete neergelê. Dit voel of 'n berg van my skouers af is. Een ding. Die lewe daar buite is hard genoeg. Ons het nie nodig om goed te dra op ons skouers, wat eintlik vir God bedoel is nie. Sekere goeders kan ons uitsorteer, ander goed moet ons vir God gee. En Josef het gekies, om die goed wat hy nie kon uitsorteer nie, vir die Here te gee. Amen kern, kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Here, baie dankie vir vanoggend, Here. Dankie vir die voorreg om hier te kan wees. Dankie vir die woord, Here. Here, ek kom bid, Here, dat hierdie woord in elke persoon se hart sal lewe wees, Here. Leer ons om 'n rein hart te hê voor U, sodat ons die goedheid kan raak sien, sodat ons die goedheid kan beleef, Here. Leer ons om nie U hand te soek nie, maar om U gesig te soek, Here. Here, leer ons en kom wys ons weer dat U 'n veilige vesting is, Here. Here, ek bid vir elke persoon wat hier sit, wat dalk deur 'n storm gaan, elke persoon wat hier sit, wat dalk deur verwerping gaan, onsekerheid gaan, Here, wat deur 'n vuur gaan, Here, kom bid ek, Here, dat U die vrede sal bring wat bo elke verstand is, Here. Dat U die onmoontlike sal kom doen. Kom herstel elke liewe area wat geherstel moet word, Here. Here, ons wil vandag alles wat nie van U af is nie, voor U voete kom neerlê, Here. Sodat ons in U wil kan wandel en soos bome by strome water geplant sal wees, wat nie net blare sal dra nie, maar ook gesonde vrug. Ek kom bid dit oor elke persoon in die naam van Jesus. Amen. Amen kerk, dankie vir die voorreg. Het was so lekker om by julle te kuier. Ek hoop almal het 'n wonderlike week. Baie dankie.